Fuel price and fertilizer price increases. South African producers are definitely feeling the pinch. According to Wandile Sihlobo from Agbiz, the tension between Russia and Ukraine could add upward pressure to the already higher global fertilizer prices. What effect will this have on our industry? He elaborates on this in this morning's episode of Plaas TV. Maar dit is nie al wat ons vandag in die mou voer nie. Bly ingeskakel vir insiggewende onderhoude oor Turksvye en die uitskot van passasiers op jou plaas. Vir nou, oor na lese vir die jongste landbounuus. Syngenta, bringing plant potential to life. In today's news, according to Wandile Sihlobo from Agbiz, the tension between Russia and Ukraine could add upward pressure to the already higher global fertilizer prices. This comes on the back of fertilizer prices that increased sharply throughout 2021 and remained elevated at the beginning of this year. According to data from TradeMap, Russia is the world's leading exporter of fertilizer materials in value terms. Sihlobo says South Africa's domestic fertilizer production capacity is weak, mainly because of the lack of some input minerals. South Africa imports approximately 80% of its annual fertilizer consumption, and later in today's program, I'll be talking to Wandile Sihlobo. And the Minister of Agriculture, Land Reform and Rural Development, Turksvye, has declared Palmer amaranth to be a Category 1 weed. According to Professor Charlie Reinhardt from the Northwest University and the University of Pretoria, this means that Palmer amaranth is a banned invasive species that should be controlled. Where possible, the weed must be removed and eradicated where it occurs. It may not be cultivated and it may not be traded with. The announcement comes after more cases of Palmer amaranth outbreaks have been recorded in South Africa. En sojaboonaanplantings bly styg. Die hersiene skatting van die Nasionale Oeskattingskomitee toon dat die geskatte oppervlakte beplant met sojabone nou op 915.300 hektaar staan. Dit toon 'n toename van byna 11% in vergelyking met die vorige seisoen se aanplantings. Die produksieskatting is egter 75.600 ton minder as verlede jaar se produksie. Die verwagte opbrengs van sojabone staan nou op 1,99 ton per hektaar. En dit is dan ook vandag se nuus. And now for our discussion on the conflict in Eastern Europe. And joining me is Wandile Sihlobo from Agbiz. Wandile, just put us in the picture again. Why is what's happening in Eastern Europe such a matter of concern? The challenge here is in two ways. Firstly, on the commodities price perspective and the impact on consumers. And the second one is on the fertilizer side and the inputs for farmers. But let me quickly begin with the first one. Firstly, Russia and Ukraine are the major players in global agriculture. They constitute roughly 26% of global wheat exports, 14% of global maize exports, just under 60% of global sunflower oil exports. And now, because of that volume, the current difficulties and the war that is there, it has caused fears that there might actually be a disruption on the movement of commodities. And we are already seeing with the sanctions that have been put on Russia, for example, on the SWIFT, which is the global banking payment system, that some Russian banks are going to be excluded from international payment system. And that adds another constraint in as far as trade is concerned. And on the input side, it's a similar story because Russia
is a leading exporter of fertilizer generally, accounting for about 14% of global fertilizer exports. Both the grains as well as the fertilizer prices are already elevated, and the Russia-Ukraine war adds into it already an environment of higher prices. So which is why this is a big concern for both consumers in South Africa and the continent and the world at large, and also for farmers. So what do we export and import from these different countries? Basically, what the current war, it doesn't really matter which commodity you move or not, because the channels of all of this comes through international prices. And South Africa is interlinked with the global market. So whatever happens in the global grains market, which is at this point is an upside pressure on prices, you feel it in South Africa. On the fertilizer side, whatever happens, you feel it in South Africa, which is also a possibility of a further upside on the prices. But there are products that we are exporting from the South Africa side. For example, you have on average roughly around about 12% of apples and pears, a decent amount of citrus that goes also to Russia, about around about 8% or so of our exports. So with the closing or exclusion of Russian banks on a global payment system, that is the first entry then, which means that countries like South Africa that do export fruits to Russia will struggle in terms of the payment system, even if they were to physically be able to move the commodities to Russia. So that's the major thing for us in as far as the exports is concerned. But all of the other general commodities, we do import wheat from Russia and wheat from Ukraine, but we could be able to source that wheat from other countries like Australia, Canada, the EU. But still, the inescapable thing is the price, which is elevated globally. But for fruits, though, because our products will not be able or will struggle to get to Russia, it means that it will have to be diverted to other markets. And if you divert it to markets that are already having sufficient supplies, that means that fruit prices could come under pressure and the fruit farmer stands to lose while grain farmer stands to win, at least in the near term. And the oil price, on the other hand? The oil prices is a major issue, but major issue in the immediate term for consumers. Already, as of Wednesday, the 2nd of March, South Africa's petrol and diesel prices will be at record levels. And this is without fully filtering the entire impact of what's happening in Russia. So going on into next month, one can expect fuel prices to remain elevated. But for farmers, at least the grains, summer grain ones, it's better because it's arriving at a relatively quieter period with people having planted and everything. But still, we have roughly 75% of South African grains and oilseeds transported by road. So an increase in fuel prices will hit those agribusinesses, and then they will see if there's a channel of passing it on to a consumer, which is where you will see it in the form of a consumer food price inflation. So it is a major worry, but still, for people that are in the winter crops that will be starting to plant around about April, wheat, barley, canola, those farmers will be hit by the higher fertilizer prices and the higher fuel prices. So it's a terrible space for them at this point. You spoke about fear earlier. Would you leave a message for agriculture in South Africa and the producer? I think all we can say at this point, Lisa, is that these are extraordinary times, and unfortunately not an issue that is facing only South Africa, but the global environment. But what will assist at this point is about coordination between the South African government as well as private sector, as well as working with some of the other markets that are not inflicted by the current violence that is actually happening in Russia and Ukraine. But it is an extraordinary and unpredictable situation that we see it unfolding there. Thanks to Wandile Sihlobo, Agbiz economist. JSE, let's connect. Altyd lekker om met die boere te gesels en nou ja, die sagte kommoditeite hardloop verskriklik en die olieprys wil ook nie bes gee nie. En wat sien ons hierso? Ons het met Sonneblom gepraat so rukkie terug. Ek weet nie of julle kan onthou nie. En toe wys ek hierdie grafiekie
Ek het gesê hy het 'n bietjie hard gehardloop. Ek weet nie of julle dit kan onthou nie. Dit was so 'n paar maande terug hier by November, Desember se kant. En wat het ons daai tyd gesien? Ons het gesien hierso dat die weggehardloop, daar is hy 'n pragtige stygende kanaal en die stygende kanaal het pragtig uitgespeel hiervan 1112, ag ekskuus jammer, 11180 het die prys geval en hy het daai pragtig daai teiken gaan bereik. Kyk daar is die teiken pragtig 10629 en daarvan af met 'n watervalformasie geval. Maar wat sien ons nou? Hy het nou hier pragtig omgedraai en hy volg eintlik maar die olieprys hierdie. Jy kan dit duidelik sien, die sonblom volg dit en natuurlik met die baie reën is van die boere bekommerd so oor hulle oeste en hier sien ons nou 'n pragtige grafiek. Daar's 'n stygende kanaal, 'n winstneming veroorsaak, hier's 'n dalende kanaal, 'n loopie veroorsaak en pas op, hierdie is 'n watervalformasie. Hy kan dalk so hoog gaan soos 111.010 rand, maar daar by 11.010 sal ek begin bekommerd raak. Maar hy kan hardloop, maar wees versigtig as hy onder hierdie lyntjie in beweeg 10.550, dan kan ons dalk baie maklik sien dat hierdie pragtige lampaalformasie omdraai in 'n watervalformasie. Baie dankie dat julle na die grafieke kyk. Besoek gerus ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting en ons gesels weer. Een veekundige John Rafferty sluit nou by my aan om te gesels oor uitskotbeginsels wat nie net jou kudde nie, maar ook jou wins bevorder. John, wat is die belangrikste kriteria om te oorweeg wanneer diere uitgeskot moet word? Dit is baie belangrik om na jou winsmarges in jou kudde by te hou en goed. So die oomblik wat daar passasiers is, dan moet jy weet jou wins en jou doeltreffendheid van die kudde is onder druk. Deur die droogte en goed was dit maar baie moeilik om jou genetiese pool bymekaar te maak, maar tog jy weet al jou passasiers uit te kry. Wat 'n mens moet doen is vrugbaarheid is seker by verre die belangrikste wins sleutel in jou kudde. En is baie belangrik om jou effe minder vrugbare diere op die ou end uit te skuif. Wanneer 'n ou baie keer gaan vroulike diere inkoop, koop jy partykeer hierdie vroulike diere. So die druk is baie op jou om seker te maak dat jy jou top vroulike diere teel jy gewoonlik self. So jy het 'n paar plekke van seleksie waar dit inkom. Die eerste een is na speen, wanneer jy as jy teelwaardes het of as jy fenotipiese ontledings doen, dat jy jou swakker vroulike diere uitskuif. Jou bulle is 'n heeltemal 'n ander issue, maar kom ons kyk bly by vroulike diere vir nou. Dan die volgende ding is jy vat die klomp vroulike diere na reg vir die bil. In Engels gebruik ons die term overmate, so jy moet altyd meer bil toe vat as wat jy nodig het, want tipies is daar 'n 20% van die verse wat nie betyds vat nie. Ek glo in die beginsel dat 'n ou die verse wat in die eerste 6-7 weke van die dragtigheidsseisoen vat, is die vroulike diere wat jy moet terughou. En dan die wat minder vrugbaar is, begin 'n ou uitsluit. Nou, wanneer jy in 'n stabiele kudde is, dis nie 'n groeiende kudde nie, dan moet die vroulike diere onder in jou kudde inkom as juniors, en dan het jy ou koeie wat of tande gesluit is of nie vat nie, of se kalvers begin swakker raak wat uitgeskot moet word. So dis jou skuif in die kudde. Maar dit is jy weet, die waarheid is ononderhandelbaar. Dit tel ook by jou vroulike diere. So ja, jy is of in kalf of nie. So. Hoe benader jy dan 'n stoetkudde wat in kuddeboufase is? Stel dieselfde beginsels. Kyk, wat baie belangrik is om te besef by vrugbaarheid is dit is hier om en by tussen 8 en 11% oor erflik. So dis nie baie hoog nie,
maar dis tog bitter belangrik. So in 'n stoetkudde moet dit sal 'n ou eerder nie sagter raak op uitskot nie. Maar miskien as jy meer vroulike diere vinniger in kalf wil kry, om te oorweeg om op 2 jaar te kalf, jy weet, en dan vroeër te speen of so iets, dat jy 'n vinniger omset. Maar om toegewings te maak op vrugbaarheid gaan jou gewoonlik later. Nou produsente gee soms hulle diere 'n tweede kans. Watse raad het jy? Kyk, deur die droogte het 'n mens regtig nie kans of keuse gehad nie, jy weet, want as daar was baie kuddes wat se teelseisoene aangeskuif het. Ek weet hier in die Noord-Kaap en goed het hulle rondgeskuif en goed. En dan in jou Kwai-Sierveld area, Swinburne, jy weet, daar in daai wêreldvrede, daar kan dit jou ook inhaal. Maar ek sien baie meriete in die Argentynse stelsel waar wanneer jou koeie onder sulke druk kom, dat 'n mens eerder vroeër speen oorweeg en dan daai jong kalvers probeer byhou as wat jy jou koeikudde se kondisie te kwaai laat val in die winter en sulke goed. Wat is die belangrikste as dit kom by die uitskot van jong diere? Kyk, daar's 2 goed wat 'n mens altyd na moet kyk by jonger diere in 'n kommersiële kudde. Jou eerste een hier by speen doen die ouens gewoonlik of op speenmassa, wat die onderste, jy weet, enige iets onder 'n 90 indeks word uitgeskot op speenmassa, en dan kry jy ook visuele afkeerredes, jy weet, 'n skewe bek of reg op hakke of jy weet, 'n klompie van daai goed word dan uitgeskot op daai stadium. En dan natuurlik, dan gaan dit weer na vrugbaarheid toe, en dan moet jy daar uitskot. Die groot ding is, jy moet 'n dier 'n fair chance gee, en as hy nie in die fair chance bykom nie, dan is hy uit, jy weet, so. Maar moenie, omdat dit Saartjie se kalf is, vashou nie, dit is nie 'n goeie beginsel nie. En om jy af te sluit? As jy gaan kyk na van die metodes wat die Beefmaster ras gebruik, wat ek baie van hou, is hulle fokus op swart speenkalvers, maar die druk bly terselfdertyd op 'n vrugbare koei. So hulle het, jy weet, as 'n koei nie gereeld kalf nie, of ook nie vir jou gereeld swaarder kalvers gee nie, dan word sy outomaties geprul. Die 2 eienskappe is nie noodwendig geneties gekoppel aan mekaar nie, die literatuur sê vir ons hulle is nie, maar jy weet, dan moet jy teruggaan na aanpasbaarheid en die ander eienskappe wat miskien voeromset doeltreffendheid ook in ag neem. Laat 'n mens druk op al 2 daai sleutelaspekte, die druk op het hou, en dan ek het altyd 'n gesegde wat ek sê, die waarheid van jou seleksie sal bepaal waar jy jou kudde eendag neersit, en dis baie belangrik, laat 'n ou op daai 2 goed moet jy ononderhandelbaar wees, of jy nou kommersieel of stoet is, dit maak nie saak nie. En so sê John Rafferty uit vandag met ons gesels oor uitskotbeginsels wat nie net jou kudde nie, maar ook jou wins kan bevorder. BKB, die betroubare tuiste van landbou. BKB, the trusted home of agriculture.
Turksvye is een van die plante wat op feitelik elke plaas voorkom, veral in die droër gebiede soos die Noord-Kaap. Op baie plase het dit al 'n probleem geword. Die Departement van Landbou het moeite gedoen om van hierdie probleem ontslae te raak. Kenners voel egter dat Turksvye een van die mees onderskatte vrugte is. Sommige boere gebruik dit in droogtetye as 'n ekstra voerbron. Maar Dr. Stoffel de Tooy, 'n mediese dokter van Bloemfontein en naweekboer op Hopetown, het hierdie proses 'n stap vorentoe geneem en 'n manier ontwikkel om dwars deur die jaar voer beskikbaar te kry vir sy diere danksy Turksvye. Koos de Pisani het tydens 'n inligtingsdag op sy plaas met hom gesels oor die unieke manier om voerblokke te vervaardig. Droogte, kos vir die diere. En jy sien hoe jy diere swaar kry en jy koop mielies teen groot pryse. Dis elke boer in die Karoo se grootste probleem is om hulle diere aan die lewe te hou in droogtetye. Ek is Bloemfontein se deeltydse boere voorsitter. So ek reël sprekers om met die boere te kom gesels. En dis waar ek toe nou die eerste keer met die Turksvye van Dr. Herman en Dr. Eitje de Waal hulle praatjies te doen gekry het. En ek net besluit dat hierso is iets meer vir my as 'n Karoo boer, jy weet, om na te kyk. So dis waar die hele ding begin het. Toe het ek begin agterkom van die manne wat hulle pitte gebruik om olie te maak. Toe die pitte begin gebruik word, toe kom ek agter maar die manne gooi die sap in die grond in. Die pitte word uitgehaal en die res van die vrug word weggegooi. En toe het ek besluit maar dit mag nie by my gebeur nie. Hoe kan jy suiker laat wegloop in die grond? En dis hoekom ek toe nou verder gegaan het en regtig gaan soek het na 'n oplossing om die pulp, die suiker te gebruik. En dis waar toe nou Cactus Complete ontstaan het, die maatskappy wat ons gestig het, wat die produkte wat die fermentering kan stop, wat dit ontwikkel is met Dr. Christopher Rasman wat gehelp het. Dit gaan oor kos vir die diere. Die verwerking van die vrugte is vir ons 'n belangrike deel, maar dit is seisonaal. Jy weet, Januarie, Februarie, afhangende van watter area jy bly, word die vrugte ryp. Ons gebruik dan daai vrugte, ons deel hom met 'n masjien, die skille van die pulp en die pitte, en dan deur 'n volgende proses word die pitte uitgehaal en die pulp kom apart. Dan stabiliseer ek die pulp met 'n middel wat ons ontwikkel het, Firm Secure, sodat jy hom maande later, ek het myne byvoorbeeld Januarie laas jaar gemaak en ek het November nog lekblokke gemaak met die gestabiliseerde pulp. Die ander deel van die vrug wat ons gebruik dan is die skille. Ek verpulp hom ook en omdat hy jou fruktose-glikose verhouding verbeter, en met ander woorde jy het 'n gesonder produk, verbeter jou gehalte van jou suiker in die finale produk. Ons gebruik dan met ander woorde die hele vrug wat ons deur die masjien gegooi het en die pitte uitgehaal het. Dan kan ons nog verder die blaaie ook gebruik op twee maniere. Die eerste is om net op te kerf en droog te maak en te maal, en dan vervang ons 60% van mielies met hom. Die Brasiliane vervang 70% mielies met hulle Turksvye bladmeel. Ons werk op 60%, dis vir ons 'n werkbare formule. Verder kan ons daai blaaie ook dwars deur die jaar kan ons dit verpulp. En dan as ons hom ook met die Firm Secure gestabiliseer het, kan ons 'n tweede produk bysit wat ons noem ProFirm, wat die proteïene verhoog. My laboratoriumtoetse van my blaaie het gewys 6.5% proteïene wat my blaaie het. Die manne wat bietjie meer stikstof in hulle Turksvye sit, hardloop tussen 9 en 12% proteïene. So hulle gaan waarskynlik beter produk nog hê. Ek met my 6.5% proteïene het hom opgejaag met daai produk na 22.5%. Nou dit is die proteïengehalte van baie goeie lucerne. Wat mooi is van hierdie produk is dis 'n droogte plant wat ons gebruik, dat ons die suiker nog steeds dieselfde hou, wat ander woorde redelik gelykstaande is aan mieliemeel se metaboliese energie, maar proteïene wat so hoog is soos lucerne. So jy sit werklik met 'n produk wat jy goed kos kan maak vir jou diere. Elanco, we are driven by our vision of food and companionship enriching life.